Welkom. Vandag se direkte bemarking gaan nie net oor die oordra van boodskappe nie, dit gaan oor betekenisvolle verbindings. In toerisme fokus die nuwe model op kliënte, gebruik slim data en benut tegnologie om blywende verhoudings te bou. Fokus op kliëntverhoudings help om langtermyn loyaliteit te bou, soos geïllustreer deur loyaliteitseposse wat aan terugkerende toeriste gestuur word. Deur kliënte te benut data kan gepersonaliseerde aanbiedinge saamgestel word, soos getekende oordaanbiedinge gebaseer op vorige verblyf. Integrasie van veelvuldige kanale, soos die kombinering van sosiale media met SIMS, verbeter beide aanlyn en vanlyn instrumente. Interaktiewe betrokkenheid behels aanmoedigende reaksies, soos die gebruik van meningspeilings op 'n reishandelsmerk se Instagram. Outomatisering help stroomlyn kommunikasie, geïllustreer deur outomatiese besprekingsbevestigings. Ten slotte, direkte bemarking in toerisme het ontwikkel. Deur boodskappe te personaliseer, kommunikasie te outomatiseer en interaktief te bly, kan besighede eenmalige toeriste in loyale, terugkerende gaste omskep. Dankie vir die kyk.